Goeiemiddag allemaal, goeienavond. Baie baie welkom en baie dankie dat julle steeds kuier saam met ons hier op Hart tot Hart. Baie dankbaar dat die Here ons bij mekaar gevoeg het en baie dankbaar dat die woord van die Here elke dag kan uitgaan. Ons het vandag 'n baie ernstige gebedsversoek van Lydia Gunter af voor iemand met die naam van Larry van Wyk, wat, as ek reg onthou, van de Bylpark vandaan is, en hy het kanker. En ons gaan God vra om die onmoontlike moontlik te maak. Ons gaan die Here vra om deur sy genade aan daar die man te dink en vir Larry op te tel van een siekbed af. Ek glo in gebed en ek glo in God en ek glo in die woord van die Here. Ek glo in Jesus Christus die Here. As Jesus iets sê, is dit die waarheid. Ek sê weer vandag, van allemaal van hart tot hart, die woord werk vir my. As die woord vir my werk, is daar geen rede waarom die woord van God nie in jou lewe ook kan werk nie, want die Here is nie aannemer van die persoon nie. God dink nie meer van my en minder van jou. God wil my nie meer help as wat hy vir jou wil help nie. In die oë van die Here is ons allemaal gelijk. God se liefde tot ons is precies evenveel. Sy strengheid oor ons is precies evenveel. Sy salving in ons lewe is precies evenveel, want die salving van die Here is een persoon en daar die persoon is die Heilige Gees. Die Bijbel sê vir my in Handelinge 10:38 hoe God Jesus gesalf het met die Heilige Gees. Die salving is die Heilige Gees. Jesus was gesalf met die Heilige Gees. So met ander woorde, dieselfde Gees wat in hom gewoon het, woon in ons. Dieselfde Gees wat Jesus uit die doodheid opgewek het, woon in my, woon in jou. En een van ons is beter af as die ander een nie. Maar daar is 'n verskil. Die een glo beter as die ander een. Die een hou meer vas aan die Here as die ander een. En dit bring die ongelykheid in die huis van die Here. En dan dink 'n mens, die Here is nie so lief vir my soos hy vir Kosie is of Klaasie is of Betty of Sunny nie. Dan begin 'n mens in selfbejammering inval. Dan begin 'n mens sê, ag, die ding werk nie vir my nie en dan hardloop hulle sommer weg van die groep af. Nee, dit werk nie so in die kind van die Here. As ek en jy God wil tevrede stel, moet ek en jy volgens sy weë wandel. Ons moet in sy wet wandel, ons moet sy verordeninge onderhou, ons moet Jesus dien in gees en in waarheid. En ek wil vanaand saam met jou bid vir Larry. En ek weet dat die woord van God werk. As ons hom toelaat, sal hy werk. As ons die woord deur ongeloof verwerp, sal die woord nie in ons lewe werk nie. Ongeloof is 'n beperking wat ons op God plaas. Daar is niks wat ek en jy aan God of teen God kan doen nie. Ons kan net vir God iets doen. Ons kan nie die krag van die Here keer as mens nie. Maar daar is een ding wat die hand van die Here stop in ons lewe en dit is ongeloof. Ongeloof. Die Bybel leer my in Hebreërs 11:6, want dit is onmoontlik om God te behaag sonder geloof. Want hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Hoe glo jy? Wat glo jy? Wat dink jy? Ek dink God is 'n God van wonders. Halleluja. Ek dink sy woord is die waarheid. Ek weet hy leef uit opgestaan. Ek weet hy het my lewe verander deur sy woord. Die woord werk in my, die woord werk vir my, en God se woord sal ewig nie verander nie. En daarom sê ek vanaand weer vir jou, hou vas aan die woord van die Here.
Wees gehoorzaam aan die woord van die Here. Dien die Here in gees en in waarheid. En niks zal meer voor jou en voor mij onmoontlik wees nie. Ons moet die Here dien volgens sy vereistes, nie soos ons dit sien nie, soos wat hy dit neerlê in sy woord. Baie mense kom nooit en sê, maar die Here ken my hart, hy verstaan hoekom ek dit moet doen. Ek het vir jou slegte nuus, hy verstaan dit nie. Hy verstaan nie hoekom ons hom nie gehoorsaam nie. Hy verstaan nie hoekom ons buiten die wil van die Here beweeg nie. Hy verstaan nie hoekom ons in sonde leef nie. Hy verstaan dit nie, want hy het sy seun gegee, sy seun het 'n bloedprys betaal vir ek en jou om vry te wees. So nee, God verstaan nie as ek en jy dinge verkeerd doen en hom terg en hom teen hom sondig. Hy verstaan dit nie. Wat hy wel verstaan is geloof in hom, dit verstaan hy. En hy wil hê dat ons moet in hom glo, en alles wat ons van hom vra, as ons glo, sal ons dit ontvang. So kom, mense van hart tot hart, kom ons bid vir Larry van Wyk. Vader, ons kom vanavond na u toe in die naam van Jesus. U is ons God. U het gesê, alles wat julle in my seun se naam vra, sal ek vir julle gee. Jesus, u self het gesê, as ons in u naam die Vader iets vra, sal u dit doen. Doen het vanavond vir Larry. Larry van Wyk, Here. Hy lê met kanker. Rig hom op. Genees hom, Here. Tel hom op, want u woord is ewig die waarheid. En ek dank u daarvoor, in Jesus naam. Ons bid ook vir elke hart tot hart. Mensie, elkeen wat ons luister, reg oor die wêreld, mag die gees van die Here, Here, oor elkeen van julle vaardig word. Mag die Here ons help om heilig en in die vrese van die Here te wandel, sodat ons God kan behaag in hierdie dag en tyd waarin ons lewe. Vader, word verheerlik, Here, is ons gebed in Jesus naam, en hart tot hart sê amen. En amen. Weer eens, baie welkom. Ek is Prof. Pieter van Wyk. My telefoonnummer is 0724091885. Ek wil vanavond so kort paar aande as jy wil, en jy is nog saam met ons, en jy wil saam met ons wees. Ek wil vanavond begin met jou praat oor die grootste vyand van die kerk. Die grootste vyand in die kerk. Maar ek wil ook byvoeg dat hierdie vyand kan jou grootste vriend wees. Die grootste vyand van die kerk kan jou grootste vriend wees. En ja, as jy nou gesê het, maar die duivel is ons grootste vyand, en hoe kan hy my vriend wees? Dit rym nie. Ek stem jou saam, dit rym nie. Nee, die grootste vyand in die kerk is nie die duivel nie. Hierdie vriend en hierdie vyand kan of vriend of vyand wees. En het lê in ons mag om hierdie vriend of vyand te beheer. Nou het ek jou heeltemal die mekaar gepraat, en ek is bly ek het. Ek en jy die mag om hierdie waaroor ek praat, of om my vriend te maak, of hy gaan my vyand wees. En ek wil hê, ek glo, dat ek het so stel, ek glo, dat God wil hê, dat ek en jy, deur die gees van die Here, ingebring moet word in 'n nuwe dimensie van krag, van salwing en persoonlike oorwinning. Ons het nou genoeg gehad van verloor. Ons het genoeg gehad van aan die hakskeen byt, spreekwoordelik. Ons wil nie meer soos jammer jannies en siek sannies rondloop nie, en ek bedoel dit op geen persoon nie. Ek gebruik maar net 'n metafoor. Ons is nie bedelaars nie.
Ons is die kinders van die Here, maar hier die vijand maak het vir ons moeilik. Hier die vijand waarvan ek praat, beperk tot die Here. Hy keer tot die Here om in ons leven te werk. En ek glo dat God wil sy woord in ons midden gee, zodat ons, halleluja, zodat ons kan sy woord gebruik en in oorwinning lewe. Amen. Hy wil sy woord vir ons gee, zodat ek en jy in oorwinning kan lewe. Die Bybel leer my, want hoewel, in 2 Korintiërs 10 vers 3, want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die strijd nie volgens die vlees nie. Want die wapens van ons strijd is nie vleeslik nie, maar krachtig deur God om vestings neer te werp. Terwijl ons plannen verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedachte gevangen neem tot gehoorzaamheid aan Christus. Goed, hier die wapens wat ek nou met jou van gepraat het en gelees het, is wapens om vestings neer te werp. Geestelike vestings. Om gevangen te neem. Hierdie wapens help my dat ek nie een slagoffer word nie, maar een oorwinnaar. Hierdie wapen help my om elke gedachte gevangen te neem en aan die woord van God gehoorzaam te kan wees. Ons het ons nou gepraat oor, wat denk jy? Ek denk dat ons staan op die vooraand van een machtige deurbraak, een hoër vlak van geestelike volwassenheid ooit in jou leven. Daar is nog te veel Baba Christene, en ek bedoel het nie negatief of sleg nie. Ons behoort in hierdie tyd allemaal leraars te gewees het, sê die Bybel in Hebreërs, die 5de hoofstuk. Allemaal leraars te wees, maar ons het nog behoefte aan melk, en God wil ons op een volwassen vlak kry, want die Bybel leer my dat die apostel Paulus sê, dat die ambte moet ons bedien, zodat ons tot die volle mate, die volle grootte van Christus opgroei. Dat ons sal sterk wees in die Here, dat ons nie rondgeslinger sal word door elke lering of door elke vrees of elke woord of elke ding nie, maar dat ons staande sal bly in hierdie uur teen al die liste van die duivel. Ek sal nou die dag onthou, het iemand iets vir my gestuur, en ek kan nie onthou wie dit was nie. Ek weet nie wat Ansie was, of iemand nie, maar hulle het my iets gestuur, het was oor een lang naweek, en toe daar ergens een man opgestaan, en allemaal gewaarsku, dat hierdie naweek wat nou kom, die Here vir hom gewys, en hy tree op as een profeet vir die volk, en die boerevolk, en ons moet hierdie naam, is een lang naweek gewees, en allemaal moet by die huis bly, as jy weggaan, dan gee jy jezelf oor en hulle gaan jou huis verplunder, want dit en dit en dit gaan gebeur. En sy het my die ding gestuur, en ek het van gesê, ek steer my nie daaraan nie, ons sal na die lang naweek weer praat, en kyk of hierdie man nou reg was. En dit is waarvan die apostel Paulus, en hy was nie reg nie, ons is nog steeds hier, en ons is nog steeds in die gang. Niks het gebeur hy naweek nie. Absoluut, niks het gebeur nie. Nou, dis hierdie type van ding wat die kind van die Here rondslinger. En elke ding wat jy hoor, selle met hierdie 5G stories, en ek weet nie wat so goed als nie. En allemaal is bang, en allemaal is in bevrees vir alles wat oor die aarde kom. Ons behoort bly te wees oor al die dinge wat oor die aarde kom. Want het is een teken van die tye, Jesus Christus is op pad aarde toe. Halleluja, hy gaan ons kom haal. En daarom moet ek en jy op een geestelike vlak van volwassenheid begin beweeg.
Ons moet een verhouding met God hê. Ons moet absoluut in diepte samen met die Here loop. Ek wil vir jou sê vanavond, dat ek en jy, op hart tot hart, en die van julle wat bly en nie afgaan nie, ek wil vanavond vir jou sê, ons gaan een nieuwe dimensie van kracht en oorwinning ingelei word deur die Here. Want God wil ek en jou op een vlak plaas, waar ons nie meer omval as haar wijnkie blaas van die vijand of die duivel of hierdie valse profete en goed nie. Maar dat ons staande sal bly op die woord van die Here. Staande sal bly op Godse woord en sy beloftes. Daar is een paar dinge wat ek vanavond vir jou wil sê, en ek hoop nie as ek so reguit praat en reguit preek, dit ontstel jou en dan hardloop jy van die groep al weg, want dit ontseen nie jou nie. Ek hoop en vertrou dat die Here my sal help om jou tot een volwassenheid te lei. Daar is drie dinge wat ek vanavond met jou wil oor praat. 1, dat God roep ons tot een nieuwe vlak van aansprekelijkheid. Ons moet begin aansprekelijkheid aanvaar vir ons dade, vir ons optrede en vir die posities wat ons beklee. Ons moet begin verantwoordelijkheid vat vir ons eie dinge. Ons moet nie meer langer ander mense die skuld gee, ek noem die adamitiese natuur. Toe die Here vir hom gesê, wat het jy gedoen, wat was die eerste reaksie? Is die vrou. Heel eerste reaksie is die vrou. Hy het nie verantwoordelikheid gevat nie. Hy het nie aanspreeklikheid gevat nie. Hy het dadelijk die vrou beskuldig. En die vrou het die slang beskuldig. Neem nie verantwoordelikheid nie. En as ons oorwinning teen die vijand wil behaal, moet ons verantwoordelikheid, aanspreeklikheid aanvaar. Dan moet ons begin gedisciplineerd optree volgens die woord van die Here. En ek dink hierdie is die moeilikste ding vir alle mense, discipline. Want die duivel het in Suid-Afrika ingevaar en gesê, jy mag nie meer jou kind disciplineer nie, jy mag nie meer discipline toepas nie, waar discipline toegepas word, maak hulle sake teen jou van aanranding en van, ek weet nie wat sy gemors als nie. Want niemand mag nou niks sê nie. Jou kind kan nie meer op die ou Bybelse manier gedisciplineer word nie. Dan sluit hulle jou sommer toe. So discipline is by die agterdeur uit. Maar vir my, as 'n kind van die Here, ek is nog steeds gedisciplineer. En discipline volgens die woord van die Here gaan ons laat staande bly teen die liste van Satan. As ek jou nou vanavond moet vra, besef ek en jy, of besef jy, dat die uur is bitter, bitter ernstig. Daar is nie meer grappies nie. Daar is nie meer grappies nie. Ek was nou die dag by een vergadering, waar die man en die vrou by mekaar gekom het oor een moord wat die by ons plaasgevind het, en ek het gaan bid, en ek het die saak, die Here gevra vir seën. En een ander man het daar gestaan, en hy het nou een paar dinge gesê, maar hy klink vir my meer na een politieke leier. En hy het nou een paar dinge gesê en ewe skielik vraag, maar waar is die kerk? Die kerk moet ook nou opstaan. Toe gee ek om kans om klaar te praat en toe van die platform afklim, toe staan ek op, toe sê ek, wil jy weet waar is die kerk? Ek sê, hier staan die kerk voor my. Elke bloedgewaste kind van die Here is die kerk. Ons moet net leer om gedisciplineerd weer terug te keer tot God en die woord van die Here. En in daardie discipline ons lewe inrig. Ons lewe inrig tot eer van die Here. Hierdie wat ek nou met jou gepraat het is belangrik om hierdie vyand wat ek nou van gepraat het te kan beheer. Of om jou vriend te maak of hy gaan jou grootste vyand wees. Die wortel van alle probleme in ons lewe moet uitgepluk word. Ek en jy moet nie met die simptome deel nie. Ek wil nie vandag kyk na die simptome van my stryd nie. Ek wil na die wortel kyk van my stryd. Die oorsprong, waar kom het vandaan? En daar is 3 wortels wat ek en jy oor gaan praat. 3. 1 is ons gedagtes.
Dit nou die aand so praat oor gedagtes. Twee, ek gaan met jou praat oor jou hart. Jou hart. En drie, gaan ek met jou praat oor jou tong. Hierdie drie dinge is die wortels van al ons probleme. As ons verkeerd dink, kry ons probleme. As ons hart nie reg is nie, kry ons probleme. Is dit nie waar nie? As jou hart met God nie reg is nie, dan speel die duivel met 'n mens sokkerbal. Hy dink hy kan jou skop waar hy wil. Maar ek sê nou vanaand hart tot hart, tot hiertoe en nie verder nie. Ek wil ook sê, genoeg is genoeg. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Ons stryd is teen die bose geeste. Die Bybel sê dit duidelik, Efesiërs 6 vers 12. Ons gedagtes, ons hart en ons tong. En nou gaan ek vir jou die vyand van alle vyande openbaar. Is jy gereed? En ek dink dan moet ek nou self weghardloop. Ai, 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 ai. Kom ek sê vir jou, wat is die grootste, of wie is die grootste vyand van die mens? Die ding wat die grootste probleme in my en in jou lewe veroorsaak. Ek wonder of jy 'n kans wil vat en raai. Wil jy 'n kans vat en raai? OK, miskien is jy reg. Hier kom dit. Die grootste vyand in die kerk, van die kerk, is die tong van die mens. Die tong van die mens. Spreuke 18:21, dood en lewe is in die mag van die tong. En elkeen wat het graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Jou tong is die grootste vyand wat ek en jy ooit kan hê. Weet, mense praat en dan sê hulle dinge. En ek wil nou vanaand vir jou sê, kind van die Here, jou tong saai meer verwoesting, maak meer seer as enigiets anderste op aarde. Jou tong. As jy jou vinger sny, kan jy 'n pleister op plak. Amper sê ek diepiet opsmeer, jy sal deur die dak gaan as jy dit doen. Maar salfies opsmeer en toemaak en hoor is hy beter. Maar as jou tong die hart van 'n ander mens gesny het, daar's nie pleister nie. Daar's nie pleister nie. Nou baie mense sê, ag ek het maar net gespeel. Kom ek sê nou vandag vir jou, nee, jy speel nie. Wat uit jou mond uitkom en deur jou tong verklaar word, kom uit jou hart uit. Dit was heeltyd in jou gedagte. Dit kom uit jou hart uit. En ja, jy bedoel wat jy sê. Jy wil sê wat jy wil sê. En as jy dit klaar gesê het, as jy die verwoesting sien, dan sê jy, ag ek het net gespeel. Maar die skade is klaar gedoen. Want nou probeer ons die skade met nog 'n leuen regmaak en ons vererger dit net. Die tong. Jou tong en my tong is die probleem. Dis waar die probleem is. Dis die grootste vyand. Maar nou wil ek afsluit vanaand, voor ek sal môre aand aangaan, ons het baie om te sê en jy gaan nog baie dinge leer. En ek wil weer vir jou vra, kind van God, as ek iets sê en sê ongelukkig met my, moet net weghardloop nie. Jog. Praat met my. Sê vir my hoekom, groet my, ten minste net, groet my en sê ek bye bye. Ek like jou nie, goodbye, dan verstaan ek. Maar nou hardloop mense net weg van die groep af. En as ek iets sê waarvan jy nie hou nie, praat met my, sê vir my, ek hou nie van wat jy sê nie, dan gesels ons daaroor. Want of jy dit nou daarvan hou of nie, of ek en jy gaan eendag saam in die hemel wees vir ewig, en dan gaan jy met my opgeskeep sit. Wat dan? Want hoe hardloop jy dan? Jou tong. Jou tong. Die dood en lewe is in die mag van die tong.
En ek gaan jou hele paar aande besig hou oor hierdie boodskap. So ek sal vra dat jy elke aand sal luister en nie sal weggaan nie en sal bly by ons hier by Hart tot Hart, want hierdie tong kan jou grootste vijand wees, maar ook jou grootste vriend. Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie dat ons vanavond met een reeks kan begin oor die grootste vijand van die kerk en in die kerk. Here, want die tong van die mens het meer as een mens al verwoes op aarde. Daarom, Here, die apostel vir ons gesê, laat elke woord met sout besprinkel wees. En Here, lei ons deur hierdie reeks, sodat ons op die einde van hierdie reeks ons tonge ons grootste vriend kan maak. Ek dank u daarvoor. In Jesus naam. Amen en amen. Geliefde kinders van die Here, julle met 'n wonderlike aand. Onthou, wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar en bid vir mekaar. En jou tong. Maar ek het goeie nuus. Ek en jy, soos klaar is met die reeks, gaan ons tonge gesal wees en ons grootste vriend wees. Tot môre aand, groet ek jou. Liefde van Jesus.